In die ateljee het ons vir Rowan Zerf. Rowan, weer eens welkom in die ateljee. Is lekker om jou hier te hê en lekker om te sien die toerusting en die moeite wat jy doen. Dit is baie gaaf van jou. Ek waardeer. Dankie, Antoine, dankie dat jy my hier het. Ek waardeer dit. Dis bietjie meer as net 'n gitaar. Hierso is vertel gou 'n bietjie, wat presies is dit wat ons hier sien? Ek was verveeld, toe besluit ek ek gaan iets nuuts probeer. So, die konsep van looping is iets wat baie mense al van weet, iets soos wat Ed Sheeran doen, klomp mense. Ek het nog altyd gevind dis redelik eentonig, want dit vat 4 of 5 minute om die liedjie te bou en teen die tyd wat jy dit reg gekry het, is mense moeg vir daai liedjie en hulle wil iets anders hoor. So wat hierdie konsep is, mens noem dit scripted looping. Nou ek het vandag letterlik net die gitaar, 'n basdrom, elektriese basdrom, my stem en my hande wat ek gaan klap. Dis al. Maar die konsep en die proof of concept wat ek mee besig was, gaan ek na 'n groter skaal toe vat, basies. Jy sal sien alles gebeur verskriklik vinnig. Dis alles wat ek geprogrammeer het en begin dit, as ek record druk, dan hardloop ek deur alles soos in vinnig. So as ek fout maak, gaan julle daarvan weet. Want mens kan nie vinnig stop en oorbegin. Dis 'n hele sequence van goed wat gebeur na mekaar. En want Maar dis ook die pret van 'n op die verhoog wees of voor 'n gehoor wees of in hierdie geval regstreeks op lug wees, is daai foutjies maak dit autentiek op 'n manier. Antoine, ek dink vir my ek stem met jou 100% saam. Ek is mal oor lewendig optree. Ek is mal oor die feit dat jy een geleentheid het. Dis nie die studio waar jy iets opneem soos vir 'n plaat of iets nie. En dis uiters waar musikante deesdae hulle geld maak. Daar lê nie meer geld in die plate nie. I mean, wat mens kry vir streams is nie baie geld nie. So dis vir my baie belangrik om mense te kan vermaak lewendig. So hier is net 'n nuwe uitdaging vir my wat ek mee besig is. So dit is 'n kardinale deel van die musiekbedryf, is die regstreekse of die verhoogdeel, die optredes. Dit is, ja, en ek is 'n musikant voordat ek 'n sanger was. So ek is nie een Jy van praat nou van energie, NRG, was jy die gitaarspeler? Ja, ek was die voorsanger? Nee, Christian was die voorsanger. Ek was musical director, so ek het al die musiek gedoen en ek gitaar gespeel en gesing. Ons almal het gesing. Mense, hier is 'n lang pad, dis met musiek. Dis meen dit is nou al, jy doen hierdie vir baie lang tyd. Maar hier is jou eerste enkelsnit in 'n lang Dis my eerste enkelsnit as Rowan Zerf op my eie, waar ek nie eintlik ander mense saam met my het nie. Ja. Nou kom ons gaan net terug na die herkoms van jou musiek. Waar was die eerste, ek hou daarvan om vir mense 'n prentjie te skets. Waar was daai eerste teken van musiek? Waar het jou ma of jou pa of iemand agtergekom? Oh, hier is 'n ding. Ek het dit eintlik eers besef so 'n paar maande terug. Daar's 'n foto van my en ek sal dit vir jou wys na die tyd. Hy het nie 'n glimlag op sy gesig nie, so ek raak nou ernstig. Dit was my tweede verjaarsdag. Daar's 'n foto van ek wat rondloop met gitaar en een van daai, onthou jy daai lekker Okay, so ons gaan terug na die ouderdom van 2 toe. Precies. Ek dog nou net jy het nou net besef. Nee. Ek het onlangs besef dat dit die oomblik Die oorsprong. Okay, vertel, ek bly stil. My pa het gitaar gespeel, het gesing. Daar was altyd musiek in die huis en in die familie. Ek het nie regtig, ek het sport gespeel, ek het sport geniet, ek was redelik goed daarmee. Ek het eerste keer gitaar opgetel en begin oefen en speel. Ek dink ek was so 11 of 12. Maar ek was altyd mal oor musiek. Ek het altyd my pa se gitaar vasgehou, gespeel. Ek is eintlik links en ek het die gitaar links vasgehou, maar al die gitare in die huis was regs. So ek dink toe ek eventueel besef dat daar is 'n verskil tussen die twee, toe het ek eintlik dit gesnap. Maar ek speel nou heeltemal regs. Dis 'n interessante geskiedenis. Okay, ons gaan gou-gou winkels toe en dan kom ons terug met Rowan Zerf live, soos in regstreeks hier in die ateljee. Aan die gang met Antoine. Meer musiek, minder praat. Rowan Zerf in die ateljee en ek gee nou die mikrofoon vir jou. Het amper gesê verhoog. Maar dit is tegnies. Mens kan sê dis 'n verhoog, want dit is 'n verhewe ateljeevloer. Ja. Okay, so wat ek nou gaan probeer doen is verduidelik op die radio sonder om te kan wys. So ek het my gitaar, my stem. En dan hier op die vloer het ek hierdie basdrum. Kan julle hom hoor? So ek speel verskeie instrumente en ek het gedink, okay, nou hoe kan ek nou al hierdie goed saam doen? So ek het besluit om vandag vir julle sommer net die ou wat regtig, hy was die persoon wat dit eintlik bekend gemaak het aan die wêreld. So ek gaan sommer een van sy liedjies gebruik. Ed Sheeran, maar kom ek wys jou wat ek Mooi skoot, mooi skoot. Janine, jy kan ons mikrofone doodmaak. Ek moet net alles onthou, want dit voel asof ek 'n Boeing vlieg hierso. Okay, so nou soos jy nou kan hoor, ek speel nou nie meer nie. Ek is heeltemal my hande van die gitaar af. En ek kan goed aan en af sit soos wat ek wil. So ek haal die stemme weg. En nou daai hande klap. Nou is dit net die basdrum en die gitaar. En dan ook anders op my voet kan ek goed doen soos Steve klink. Sing saam! En dan sit ons alles bymekaar en doen 'n liedjie. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of your love? Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. Baby, my heart can still fall as hard as 23. I'm thinking about people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of your hand. Me, I fall in love with you every single day. I just want to tell you I am. Baby, now take me to your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your hand on my beating heart. Thinking out loud, we found love right where we are. En dan kan ek so iets doen. My ma hou niks van hierdie liedjie nie. Hi Mom. She's a good girl. She lives with her mama, loves Jesus. A boyfriend too. She's a good girl. She's crazy about Elvis, loves horses. America too. Said I'm free, free falling. Said I'm free, Free falling. Wanna glide down over Mulholland, wanna write her name in the sky. Gonna free fall out into nothing. Gonna leave this world for a while. Said I'm free, free falling. Said I'm free, free falling. We found love right where we are. We found love right where we are. We found love right where we are. Yeah! Ho! Dit was Dankie. Wow. Ek gaan moeite doen en die video vir jou op die internet beskikbaar maak dat jy kan sien presies hoeveel moeite ingaan in hierdie produksie van Rowan.